De eerste van jullie heb ik laatst gezien. Dus het so, is lekker om jullie weer te zien en ik ben blij dat jullie hier zo. En uh, so met die verjaarsdag denk ik dat aan, als ons nou in Korea was, die 1 januari verjaardag allemaal. Dan was allemaal klaar met die verjaardag dan is het klaar. Dus so, als jij 31 december geboren is, 1 januari is jij een jaar oud. Ik so, weet niet hoe werkelijk historisch de maar allemaal verjaardag op 1 januari. So, dit daar Ek is seker elkeen van julle kan 'n verhaal vertel oor laas jaar. En die jaar voor dit. Ons almal het 'n verhaal om te vertel. Goeie dinge en ook minder goeie dinge. En soos julle sien, die tema van my praatjie vandag is vreesloos te midde van lewensstorms. En ons is almal bang vir wat die toekoms dalk mag inhou. Ons wonder, ons Ons is nie seker nie, want daar's soveel leuens in hierdie wêreld rondom ons dat ons nie weet watter rigting moet ons gaan nie. Wie moet ons glo? En uh daarom wil ek uh hoop met julle deel. So luister saam met my. Ons het twee teksverse, julle kan saam blaai as julle wil. 2 Timoteus 1:7. 2 Timoteus 1:7 en dan gaan ons Psalm 112 lees, nie die hele een nie. OK, 2 Timoteus 1:7 sê die volgende. Want God het nie aan ons 'n gees van lafhartigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Hou dit in gedagte. En dan Psalm 12 vers 1 en vers 7. Psalm 112 vers 1 en vers 7. Prys die Here. Geseend is hy wat die Here dien. Hy wat met vreugde sy geboye onderhou verslegte nuus is hy nie bang nie hy is gerus hy vertrou op God nou wil ek viroggend by julle weet na aanleiding van hierdie twee verse is u vanoggend vreesloos is u gevul met krag en liefde en selfbeheersing prys u God vandag Is sy geboye 'n vlerke of is dit 'n ketting? Is u rustig omdat u op God vertrou? In ons geselsie vanoggend gaan ons kortliks voorgetes op Stefanus en sy steeniging en dan die toepassing daarvan wat ons kan maak in hierdie tyd van storms. Al die gebeure wat tot Stefanus se steeniging aanleiding gegee het Dit sy oorsprong by Jesus se eerste koms. Jesus se lewensmissie na hierdie aarde om as mens met goddelike hulp 'n volmaakte karakter te ontwikkel terwyl hy God se bloudruk vir die lewe volg. En as klimaks word hy die geneesmiddel vir ons terminale sonde siekte. En almal wat kies om hom te dien word al meer soos hy en word ook deel van hierdie gesondheidspan wat hierdie goeie nuus kan uitdra sodat almal genesing kan ondervind en gered kan word Nou Stefanus hy was deel van hierdie gesondheidspan wat hierdie goeie nuus buite in Suid verkondig het hy was Grieks sprekend en het baie vir die Griekse Jode gepreek in hulle tempels Sy kennis oor die Bybel en die profesieë was fenomenaal. En menige maale het geleerdes gekom en probeer om hom te redeneer en telkens kon hulle maar net verslaag terug gaan huis toe. Hy was gevul met die Gees en die belofte van Lukas 21 vers 14 en 15 is aan hom vervul. En ek vertaal vir julle direk uit die Grieks uit. Sit dan in julle harte om nie vooraf te beplan hoe om jeleself te verdedig nie want ek sal vir julle woorde en wysheid gee wat al julle teenstanders nie sal kan weerstaan of weerspreek nie wat 'n ongelooflike belofte want baie maal dink ons ag oh, ek glo net die woorde hê om vir iemand iets te sê nie maar as jy naby God bly gaan hy die woorde in die mond kan lê Handelinge van die apostels hoofstuk 12 bladsy 98 sê vir ons dat Saulus van Tarsus ook gekom het en probeer het om Stefanus se getuienis omtrent Jesus te weerlê. Maar hy was ook onsuksesvol. Daarom het hy Saulus welsprekendheid net word. Hy was glad van mond en logika gebruik om die rabbi's te oortuig dat Stefanus misleidende en gevaarlike leerstellings verkondig het valse getuies is ook gehuur om teen Stefanus te getuig dat hy God lasterlik gespreek het. Van hier af was dit net 'n afdraande pad vir Stefanus en uiteindelik sleep hulle hom buite die stad om gestenig te word. Stefanus weet sy einde is op hande en tog is hy kalm. Sy gemoed is rustig want hy weet waar sy krag in beskerming lê. Dit was 'n Stefanus se storie van daardie tyd. Maar hoe help dit vir my en vir u nou? Wanneer die mense hierdie lees, dan begin mense te wonder of disipelskap alles regtig die moeite werd is. Al die teenstand om altyd so 'n stroom op te wees. Altyd so effens of selfs baie anders as die mense rondom jou. Baie maal is dit net gesukkel om net by die basiese dinge uit te kom sodat jy volgens jou oortuiging van geloof kan leef. Sommige oggende wil ek net my kop so onder die kombers toemaak en wil nie eers wakker word en opstaan nie want dan begin daai besluite en daai hoekom's en waarom's en watter rigting en watter besluite. Ek is sommer klaamoe soos ek dan deur die dag peer begin ek te twyfel in my stand met god en of my geloof waar en egges en of ek waar en egges sien en ervaar my familie en vriende egtetyd of dit is dit alles net hier binne my kop die eendag voel dit asof ek op die wonke loop en die volgende dag voel dit asof ek kalfvoet agter uit teen die Drakensberge uitbeer en die hele wêreld se probleme saam met my trek deur die rotse en deur die klowe. Soos ons sien hoe besig hoe dinge besig is om te ontvou wat meer as 100 jaar terug al beskryf is deur deur Suster White. En aanskik gebeur daai dinge wat sy toentertyd van gepraat het. Dit gebeur nou. In hoofstuk 39 van die groot stryd lees ek dat wat ons eintlik nou op hierdie stadium bevind, sommer net so klein warmwyntjie in die stof stofpad is in vergelyking met wat ons gaan beleef. En dan sak my moeder my skoene. Here, ek is dan al klaar moeg. Hoe het Stefanie dit reg gekry? Waar het hy die krag en die moed gekry om aan te hou? en staande te bly te midde van pelle teenkanting en vervolg het hy die verhale gelees van Dawid, Job, Elia, Jeremia, Hosea en dan opgestaan en geloof aangestap tree vir tree met sy hand in God se hand In Handelinge 6 vers 5 word Stefanus beskryf as 'n man vol van geloof in die Heilige Gees. En in vers 8 as 'n man vol van God se genade en krag. Watte getuigskrif. Dan besef ek hoe ver ek self tekortskiet. En ek twyfel of ek sal kan staande bly selfs tydens hierdie klein waddelwindjie wat ek in u nou beleef. Ek persoonlik kyk en lees selde enigiets wat met die nuus te doen het want daar is een massa hysterie op die ander wat aangeblaas word en ek doen so min as moontlik op sosiale media want ek is puur oh, dit put my uit wat ek soek is 'n oplossing 'n omgewing 'n bly plek waar ek dit wat ek hoor kan vertrou as die volle waarheid ek smag na daai innerlike vrede na vreesloosheid 'n paar maande gelede het dit weer eens gevoel het gevoel het of my knie wil knak en ek moedeloos wil weghardloop ek het baie goeie tekkies jy moet dit sien kry die blok van dokter Tim Jennings ons SDA psigiater in in FSA En ek wil sommige van hierdie begrippe wil ek met u deel. Hebreërs 12, die laaste deel van vers 1 tot vers 3 sê: Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê. Ons oë vasgenaal op Jesus, die voorganger en voleinder van ons geloofswedloop. Hy het terwyl hy van die blydskappe daarvoor om gewag het, die kruis verduur. Ja, Hy het homself deur die skande van die kruis dood, nie laat afskrik nie. En nou sit hy op die ereplek langs God op die troon. Dink aan hom, wat soveel vyandigheid van sondaarnmense deurstaan het. Dan sal jy nie uitsak en tou opgooi nie. Jesus kom na hierdie aarde en hy openbaar, hy wys God se liefde aan ons. Hy oorwin elke versoeking. En ten spyte daarvan dat hy tot die dood gemartel word, draai hy nie om nie. Hy gee nie op nie. Vir die vreugde om vir U en vir my gered te sien, as ons wil gered word. Hy hou aan. Hy oorkom uiters te pyn. Hy weerstaan uitlokking. Hy veragskande en triomfeer oor elke struikelblok om ons te bereik met God se liefde en genade. En Satan haat hom daarvoor en hy haat wat Jesus bereik het. En soos die laffer wat hy is, besluit hy om God se kinders sy oogappel een en ek aan te val. Satan word in 1 Petrus 5 vers 8 beskryf as 'n brullende leeu wat iemand soek om te verslind. Nou daai woord verslind kan ook vertaal word op te slurp. Met ander woorde is 'n morse gebesigheid. Jy sien net 'n netjiese kipps en daar's die dooddop jy word 'n bietjie aangeval net dis 'n morse gebesigheid. Wat doen 'n leeu se brul? Dit maak mense vreesbevange. En vrees, laat ons 'n paar dinge doen. Dit laat ons vrees. Ons hou op om te dink. Ons hart klop en kruip weg of ons beklei in dit se sataniese doel. Hy wil hê ons moet ophou om te dink en te redeneer. Ophou om God se metodes van waarheid, liefde en vryheid uit te leef. En ons word so spione wat Satan se werksmetodes van leens, dwang en geweld en mag aanhaal alles sodat ons net kan voel ons is in beheer en ons is veilig maar ons kan nooit werklik veilig wees in sonde of in selfsug in die uitlewing van Satan se manier van doen nie ons sal nooit ware sekuriteit hier op aarde vind nie want Jesus se koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Die wapens waarmee ons veg is ook nie van hierdie aarde nie. 2 Korintiërs 10:3 tot 5 en ek lees dit vir julle uit die boodskap. Natuurlik is ons net dootgewone mense, maar ons leef glad nie volgens die reëls van hierdie wêreld nie. Nee, ons is in 'n voltydse oorlog gewikkeld om die goeie nuus uit te dra. Maar ons wapens is nie mensgemaakte wapens nie. Gelukkig nie. Ons staan in die Here se diens. Daarom kry ons al ons wapens by Hom. Daarmee vernietig ons alles wat in die pad van die goeie nuus staan, selfs die heel sterkste vesting van die vyand. Met hierdie wapens vernietig ons elke valse argument, elke hooghartige leuen wat die ware kennis van God probeer verdraai. Loop ons met God se wapens onderste bo. En God se wapens is vryheid, liefde en genade. In elke gedagte wat deur ons koppe gaan, neem ons gevange en lewer dit aan Christus uit. Ons dink slegs wat hy wil hê. Ons vind veiligheid slegs in Jesus en die enigste manier om totaal gefokus te bly op die Christus om op te hou fokus op die wêreld se propaganda hierdie infiltreerende panic poon wat ons lees van en hierdie korrupsie van hierdie wêreld ja ons kruip weg voortdurend agter Netflix en Kindle en TikTok en Facebook en YouTube net om vir 'n paar minute te kan vergeet van die werklikheid Maar as alles maar net tydelik en daardie diep leegheid bly daar in ons harte totdat ons dit vul met Jesus. Het u geweet, eendag my hart is God-shaped? Is net God wat daar in daai gedeelte inpas. God het gesê, ek sal jou nie in die steek laat nie. Jy's nie alleen nie. Deuteronomium 31 vers 6. In Psalm 118 vers 6 sê die volgende: Die Here is by my. Daarom is ek vir niks bang nie. Deur die eeue heen het Satan God se mense aangeval. Hebreërs 12 vertel van ons van almal wat getrou gebly het aan God en wat ten spyte van swaarkry en selfs die dood getrou gebly het, al het hulle nie alles ontvang wat God beloof het nie en hulle het steeds gefokus gebly en hulle is nie verslaan nie fisies miskien maar nie geestelik nie hulle het geweet daar wag vir hulle 'n beter toekoms Hebreërs 11 vers 40 en ek lees dit vir julle uit rem die Remedy parfrase sê die volgende maar moenie moedeloos word nie want God het iets baie beter vir ons beplan hulle en ons sal saam volkome genees of herskep word en sal saam juig op die nuwe aarde. Vandag het u en ek die geleentheid om deel te word van God se gelowiges in hierdie tyd van ons geskiedenis. Ja, die feit dat u in die kerk sit beteken nie dat u deel is van God se gesondheidspan nie. Dit gaan oor 'n verhouding. Wanneer God se vyand brul, wanneer vrees ons wil oorweldig, wanneer die wêreld se oplossings geen hoop bied nie, dan juis moet ons ophou om te hardloop en ons moet sterk staan in geloof. Ons oë na bo, ons gedagtes gefestig, vasgemaak op Jesus. Vertroue in Hom om ons lewens ons familie ons toekoms te red om weerstand te bied teen die aantrekkingskrag van die wêreld om nee te sê vir haat nee vir weerwraak nee vir geweld en toe te laat dat God se liefde ons vrees uitwerk Dis dan wanneer ons moet uitleef wat Jesus en Stefanus aan ons gewys het. En ons lees dit in Lukas 6:27 en 28, die Nuwe Lewende Vertaling. Wees lief vir jou vyande. Doen goed aan die wat jou haat. Seën die wat jou vervloek. Bid vir die wat jou seermaak. Sodat ons ten volle geneeste seuns en dogters van God kan wees in die ymo. Ja, ons het boodskappe van vrees oral in hierdie wêreld. Maar ons Verlosser het reeds die wêreld oorwin. Wanneer vrees byna oorweldigend voorkom, moenie vertrou op die kragte van mense rondom u nie. Vertrou liewer op Jesus en leef sy metodes uit in elke keuse wat u maak. Maak nie saak wat die uiteinde is nie. Ek en u kan die regte besluit maak en ons los die uitkoms daarvan in die Here se hande want hy weet die beste. Dan kan u ook net soos Stefanus opkyk tydens swaar kry en terwyl klippe op u reën sal u Jesus kan sien waar hy langs God staan. Laat u en my fokus wees op Christus. Net soos Stefanus vreesloos sy fokus op God gehou het ons is ook byna tuis kom ons sluit af met gebed ons vader wat 'n voorreg om weer in hierdeurigheid te wees in die kerk tussen die mense dankie dat ons ons harte vir u kan leegmaak dankie Heilige Gees dat u ons sal vul met u boodskap Interval gaanetjie nou vir ons die les gaan bring in die ander lesstudies en die ander klasse Maronel buite in die klaskamer sien elkeen wat gaan deelneem koop aan ons verstande om die boodskap van liefde uit te vat sien ook vermeld in die nadiens en Jesus se groot naam alleen amen